Hallo julle, wat is dan nou lekkerder as die woord van die Here? So luister gou wat sê hy in Psalm 127. Hy sê, te vergeefs dat jy vroeg opstaan en laat gaan slaap om met moeite 'n bestaan te maak. Vir die wat die Here liefhet, gee hy dit in hulle slaap. Luister, ek sê nie vir enige oomblik dat jy net moet rond lê en niks doen nie. Maar weet jy wat, as jy alles insit en hard werk en jou beste doen, gaan die Vader vir jou seën. Want net die volgende Psalm, Psalm 128, sê hy die volgende. Hy sê, vir die wat die Here liefhet. Luister gou, hy sê, dit gaan goed met elkeen wat die Here doen, dien en sy wil doen. En dan sê hy, die vrug van jou arbeid sal jy geniet, gelukkig en voorspoedig sal jy wees. Jy man, so ek wil vir jou sê, werk hard, doen daai ding. As jy 10 oproepe 'n dag moet maak en jy kom by 3 uit, doen net daai ding. Moenie ophou nie. Moenie moed opgee nie. Werk hard. Doen jou heel beste. En weet jy wat? Dan staan jy op die woord van die Here wat sê dat hy dit vir sy kinders sal gee, vir die wat glo. Hy is so getrou. Kom en vertrou hom vandag saam met my. Tot volgende keer.